Waaroor het julle drie daar deur gestaan as kinder? Ek het net vir hulle gesê om hulle self te gedra as ek vanaand nie hier is nie. En om my dop te hou. Ja, nee, natuurlik nie. Ek lees jou soos 'n boek, Visagie. Ja, hy Groeman. Eerder 'n komiek. Tenis van Rooyen is baie ontsteld omdat sy ma op haar ouderdom op die paal is en moet trou. Dit is Tenis se privaat besigheid. Shut up daaroor. Shut up jy. Shut up jy. Hey, shut up julle albei. Toe sê hulle wors. Julle het my nou net daar by die swembad beloof dat julle vir julle ma sal luister. Ja, wanneer pa weg is. En pa is nog nie weg nie. O, okay. Nee, dis nie oukei nie. Niemand in hierdie huis luister na 'n woord wat ek sê nie. Haai ma, dis nie waar nie. Ek kan net sowel met die mure praat. Kalmeer, skattebol. Jy's maar net ontsteld omdat ek nie vanaand hier gaan slaap nie. Ek haat dit om in die nag alleen in hierdie huis te wees. Mamma, ek en Dikgoed is mos hier. Hy slaap so vas in sy rondavel, daar kan 'n bom in hierdie huis bars, hy sal dit nie eens weet nie. Wil ma hê ek moet eerder in die spaarkamer slaap? Miskien. Nee, dis nie 'n goeie idee nie, Hoekom nie? want die spaarkamer is bespreek. Ekskuus? Ag skattebol, ek wou hê dit moet vir jou 'n verrassing wees. Wat moet vir my 'n verrassing wees? Ek weet hoe jy voel om alleen in die nag hier te wees en toe het ek my ma gevra om hier te kom oorslaap. Dis baie erger as om alleen hier te wees. Bel jou flop en ma onmiddellik en sê sy hoef nie meer te kom nie. Ek kan nie. My ma het spesiaal haar bingo aand gekanselleer om hier te kan oorslaap. Pa, tel ek nie. Tel jy nie wat nie? Ek gaan vanaand hier by ma in die huis wees. Ons het nie vir ouma nodig om ons babysitter te wees nie. Nie as 'n babysitter nie, sien my ma eerder as 'n soort security guard. Ja. Want ouma het 'n rollie en is glad nie bang om dit te gebruik nie. Sien, jou eie laaitjie verstaan dit. Sien, jou eie meisiekind verstaan wat 'n pyn in die gat jou ma kan wees. Molly, my arme ma het uit die goedheid van haar hart ingestem om hier te kom oorslaap. Uit die goedheid van haar hart. Ja, Hoeveel moet jy haar betaal? R200 R200. plus 'n gratis aandete met pudding en 'n bottomless cup of tea. Ek ry sommer met my kar van 'n brug af. Jy weet, nou oorreageer jy dan maar vreeslik. Pa, ek gaan weer koppies tee moet aandra tot ek blou in die gesig is. Ek gaan maar liewer in my rondavel bly. Jy weet, julle gaan aan asof my ma regte ou heks is. Hoekom sê niemand iets nie? So. Hoe gaan dit met ou Melvin en Neville Naidu by jou werk? Hæ? Huh? Dinge gaan seker baie beter van nie meer daai bloody Echo battery hoef te verkoop nie. Molly, jy het nog nooit eintlik belang gestel wat by my werk aangaan nie. Net soveel soos jy belangstel wat by my werk aangaan. Ek stel nie soveel belang wat by jou werk aangaan nie. Dan moet ons liewers nie oor mekaar se werke praat. Jy het eers te begin. Pa, ma asseblief. Ek sien alweer 'n helse argument aankom oor absoluut niks. Nou maar jou ma chaff my gal oor my werk. Ek het niks leliks oor jou werk gesien. Dis nie wat jy sê nie, dis hoe jy dit sê. Charmenay verwy hou baie daarvan as ek soos 'n babatjie praat. Hou dit asseblief vir jouself. Dis ons hek wat nou daar oop gaan. Dit is ouma. Wat die hel soek sy nou al hier? Sy soek haar geld up front voor sy hele sal babysit. Kan ons asseblief nou waai voor ek nog 'n koppie tee moet aandra? Het jou ouma se bloody foto weer in die sitkamer opgehang? Ja, ma. Ek wil jou pa verwurg. Ek dink ek gaan vandag baie laat van die beauty school af terugkom. Nee, juffroukie. Jy los nie my en jou ouma alleen in hierdie huis nie. Ek weet nie wat het pa besiel om vir ouma hier te laat kom oorslaap nie. Wel, dit is presies so iets wat my kan trigger om weer te begin drink. Is dit wat julle wil hê? Ma, drank los nie mense probleme op nie. Ook nie melk of water nie. Dit is net vir een aand. Sorg jy net dat jy jou gewone tyd by die huis is. Ag, okay ma. Daai vrou druk al my verkeerde knoppies. Miskien moet ma dat ek eerder vanoggend bestuur. Hoekom? Wel net vir ingeval maar dalk sommer lus kry om van 'n brug af te ry. Ag, jy laf. Okay. Beloof my dan net dat ma sal kalmeer as ons in die kar klim. Ja. Ek is doodseker jou pa het aspres gevolunteer om op daai safety kursus te gaan. Enige een van die ander twee common rubbish by sy werk kon gaan, maar nee, Wors Visagie moet gaan. Pa sê dit is in belang van sy loopbaan. My agterend is in belang van sy loopbaan. That's it. Geef my die kar se sleutels. Ekskuus. Gee, ek bestuur. Ek sien voor om so harde gat te raak soos jou pa nie. Zip dit ma, kom ons ry. Hierdie huis kan ek ook nie 'n woord in kry. As iemand maar vra, Moet maar sê dat ek vir maar net R200 gegee het, okay? Dis nie oukei nie. Ek het gesê ek charge 'n minimum van R400. Ek weet, hier is dit. Excluding VAT en my tip. Nou hoeveel is dit? Nog 'n ronde 100. Nou moet net asseblief vir niemand sê hoeveel ek vir ma gegee het nie, veral nie vir Molly nie. Ook maar skrikkerig vir jou ronde vroutjie. Is maar beter as sy sekere dinge nie weet nie. Toe maar ek verstaan, alle mans belieg hulle vrouens. Jou deksel se pa het dieselfde met my gedoen. Maar mens praat nie lelik van iemand wat oorlede is nie. Nou vir wat kies jy nou skielik sy kant? Hy kon my nie verdra nie en vir jou nog minder. Na hierdie safety kursus sal ek nog 'n sertifikaat hê wat ek kan raam en teen my kantoor se muur ophang. En van wanneer af het jy 'n kantoor? Nog nie eintlik nie, maar as ek die dag 'n kantoor het, dan het ek 'n hele paar sertifikate vir daai mure. Poppy sê vir my, toe sy nou Sondag hier by julle was, het sy nie my foto teen julle sitkamer se muur gesien nie. Ai nee. Die hel sal los wees as ek moet uitvind. Julle hang dit net daar wanneer ek hier is. Want die Poppy het seker nie mooi gekyk nie, maar daai foto hang altyd daar. Jou pa het ook altyd so aan sy ken gevat as hy gelieg het. Ek lieg nie, ma. Kyk, daar doen jy net weer. Ek moet liewer ry. Ek mag nie laat wees vir my kursus nie. As jy dalk nie hierdie kursus slaag nie, moenie te veel worry daaroor nie. Wat bedoel ma? Nie almal kan heroes wees nie. Iemand moet langs die pad staan en hande klap. Ek weet maar dink nie ek is 'n genius nie, maar ek ken die battery game. Jy weet die nag toe jy gebore was, het die dokter vir jou gesig so een kyk gegee en toe vir jou agterend en gesê, "Haai, kyk 'n tweeling." Dis regtig nie nodig om so depressed te wees nie. My ma verwag en nou moet sy trou. So what? Jy verstaan nie waardeur ek gaan nie. Ek kan nie na my ma kyk sonder om daaraan te dink nie. Waaraan? Wat sy en haar boyfriend dit gedoen het. Dit. Wat sê? Dit. Jy weet, daai ding O, okay. Daai stoute ding. grom my flippend dood. Jy sal dit maar net moet aanvaar dat jou ma 'n volwasse vrou is en dat sy en haar boyfriend nie net meer handjies vashou nie. Jou ma en pa ook? Ekskuus. Maar jy sal dit maar net moet aanvaar dat jou ma en pa in die privaatheid van hul slaapkamer nie net handjies vashou nie. Wil jy hê ek moet 'n kat skiet? Sien, jy voel net soos ek haar hoor. Okay. Kom ons praat liewers oor iets anders. Ja, my kop is so vol allerlei gedagtes, dit voel of hy wil bars. Miskien moet jy weer vir 'n paar sessies by daai therapist gaan. Nooit. Vertrou daai bliksem glad nie. Hy probeer die hele tyd aan my vat en dan gee hy my sulke snaakse kykke. Wat se kykke? Hy kyk na my soos 'n hongerhond na 'n stuk wors sal kyk. Dan moet jy liewerste nie weer soontoe gaan nie. Het Shamanay alweer 'n nuwe tatoeetjie gekry? Wat laat jou nou so skielik aan haar dink? Ja, ek vra maar net. Sy like dit baie as ek soos 'n babietjie praat. Ag nee, al daar laat jy my weer aan my ma dink. Sorry, maar sy dink dit is cute as ek so praat. Ek wil niks weet van babas nie. Dink so daaraan. Jy gaan nie meer die enigste kind wees nie. Jy gaan dalk 'n boetietjie of 'n sissietjie kry Nou, dis seker so. en jy gaan die ou boet wees. Heel waarskynlik die kind se grootste held. Dink jy so? Ja, dis wat gewoonlik gebeur as daar so 'n groot ouderdomsgaping tussen die kinders is. Genuine. Ja, dink net so daaraan. Ou Boeta, kom swaai my op die swaaitjie toe. Oh, yes, like. Jy is die beste ou boet wat ek nog ooit gehad het. Ek sal dit nogals like. Ou Boeta, moet my nie so kiel nie. Ek gaan in my broek piepie. Oh, nou begin ek ook al van nou as jy baba praat, praat nog toe. Wat die hel gaan hier aan? Ons speel toneel. Ja, hy's 'n klein boetiekie en ek is die ou boet, die held. Julle twee is nie Flopsy! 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 Dit was onskuldige rolspel. Dis deel van enige normale terapie. Wat die hel weet Dikgat van terapie af? Uit 'n natuurlike aanvoeling daarvoor. Is dit? Jy moet besef, ek en Faatjie ken mekaar al van graad 0 af. Ons verstaan mekaar verskriklik goed. Wil jy nie eerder met hom uitgaan nie, hè? Ek en Faatjie het 'n vriendskaplike verhouding, dis al. En wat het ek en jy dan? 'n Liefdesverhouding. Kom praat dan met my as iets jou omkrap. Ek wil jou nie die hele tyd pla met my hang-ups nie, dis al. Dit is deel van 'n liefdesverhouding om daar te wees vir mekaar. Ek is daar vir jou as jy wil praat. En ek is daar vir jou as jy wil vry. Ja, presies. Is dit? So ek is goed genoeg om mee te vry, maar nie om mee te praat nie. Ja. Nee, dis nie hoe ek dit bedoel het nie. Van Rooyen, jy lieg jouself nou so in hoek in. Miskien moet jy liewer net waai. Ek het in elk geval nog 'n taak om klaar te maak. Nou het ek jou kwaad gemaak en is die laaste ding wat ek wil hê. Regtig? Lapsie, jy is my anker. Sonder jou is ek soos 'n blaartjie wat fladder in die wind. Oh, as jy so romanties raak, is jy die flippin cuteste ding. In my drome sien ek jou gesig. In die donker is jy my lig. Jou suigsoene laat my dig. Sonder jou hoort ek in 'n gestig. Oeh, dit is so mooi. Ja, dit is so mooi. Ek sien 'n varkerige gevryery 'n myl ver aankom. Hallo antie. Wie is jou antie? Hierdie meisiekind het huiswerk. Van die pad. Toe, skoot. Okay antie. Baie blaps. Ouma, dit was nou regtig nie nodig nie. Dit was. Daai jekkerige meneertjie weet so min waar sy huis is, soos sy ma weet waar 'n apteek is. En nou, is maar so alleen nie sit. Ag, is gewoonlik die tyd van die dag wat jou pa huis toe kom. Môre kom pa weer terug, ma. Staan 'n bietjie koffie as jy daarvoor lus is. Het maar die koffie vir pa gemaak. Dis mag van die gewoonte. Waar's ouma? Sy rus, haar laatmiddag nap. Sy het alweer vir Tenis hier weggejaag. Tog, en die arme seun is deesdae so fyngevoelig. Tenis gaan deur 'n baie slegte tyd. Dis vir hom moeilik om sy ma se toestand te verwerk. Ek weet en ook nie die feit dat sy ma weer gaan trou nie. Moet trou. Ja, dit ook ja. Het Paul iets van hom laat weet? Het vanoggend gebel om te sê hy is veilig daar aangekom. Maar toe van sy sel af. Wel, hy is seker baie besig met daai kursus van hom. Of teen die tyd, die braai en die lapa. Ek sê jou, daai kursus is net 'n verskoning om te gaan suip. Pa suip nie. Nie by die huis nie. Maar wie weet wat vang hy aan as hy saam met daai paloekas by sy werk is. Ag, ma jaag nou spooke op. En daai spul oor lamse vroumense. Ek sê jou, ek vertrou nie 'n vrou wat car batteries verkoop nie. Hoekom nie? 'n Vrou wat so in 'n man se wêreld werk is net daar om met die mans te lol. So help me, hulle moet my man uitlos. Spul batteries slette. Kom ek gaan help haar om kos te maak. Yes, hello. Is that the Hakuna Matata Hotel and Conference Center? Yes, could you please put me through to Mr. Visagi's room? Visagie. Visage. No, G for George. I met 'n doetjie op and the E for egg. Yes, I'll wait. What? There's no answer. Well, maybe he's sleeping. Just try again. What do you mean he's not in his room? In whose room is he? Oh, you. Thank you very much. Ag, gooi 'n bietjie kookwater hier in vir my. Dis vrek koud in daai spaarkamer. Vir ons is by 'n dans. Wat 'n dans? 'n Flippin beach party dans. Nou wat 'n beach? Ek dog dan is by hotel hier naby Harties. Is 'n tema aand en die tema is beach party. Ek het gesien die bliksem pak sy kassie. Maar hy het natuurlik geweet daar's 'n party. Gun hom nie bietjie ontspanning nie. Hy werk so hard. Is dit wat maar dit noem ontspanning? Hy dans op hierdie oomblik in sy kassie saam met daai battery tert en hulle next to nothing bikinis. My senuwees is klaar. Nou is Words party. Hoekom party ons nie hier nie? Ekskuus. Haal uit daai wegsteek polisie koffie van jou en skink vir ons elkeen so ou knertsie. Ons party. Ons sal sien wie party. Ah. Cheers. Hoe moet jy so raas? Kan jy nie sagter sit nie? En nou, gaan ma nie vandag werk toe nie. Ek het my werk gebel en afgeboek. Ek voel so 'n bietjie af vanoggend. Voel ouma ook so 'n bietjie af, Hoekom vra jy my dit? want net soos my ma lyk ouma ook 'n bietjie af. Praat jy net asseblief 'n bietjie sagter. Ek is 'n pensionaris met 'n helse kop seer. I'll have you know. Sorry ouma. Kop jy nie wat hier aangaan nie. Nee, wat gaan nie aan? Lapsie. As jy daai fancy nuwe paar jeans wil hê, moet jy liewer net shut up en jou cornflakes eet. Probeer ma my omkoop. Ja. When in Africa. Wat beteken dit? Kyk ander pad. Sien niks, weet niks en die belangrikste is sê niks. O. Okay. En dalk sal jy dan ook 'n paar nuwe jeans kry. Lapsie. Ma en ouma lyk of hulle 'n helse babbelas het. Ai, regtig. Maar my magtig, ek gee jou nou sommer so 'n kopklap dat jy lus voel vir niks op. My pa gaan nie baie gelukkig wees as hy hiervan hoor nie. Jou pa het gisteraand tot wie weet watter tyd van die nag met net sy kossie aan, saam met daai klomp battery terte te kere gegaan. Hoe weet ma dit? Eet jy liewer net jou breakfast? Hou op om vir my stupid vrae te vra. Ja, almal moet liewer net sharp en eet. En as julle twee soos twee klikbekke na julle pa toe gaan hardloop met storieetjies, haal ek wragtig julle twee se name uit my testament uit. Sharp en eet. Maar ek Jy ook, Molly, zip it. Ma sê dat ek vanoggend met haar kar beauty school toe kan gaan. Dis 'n wonderwerk. En hier is iets vir elkeen van ons om lunch mee te koop. Dit is nog 'n groter wonderwerk. Kop jy nie. Ma voel skuldig en nou probeer sy ons omkoop sodat ek en jy nie vir pa sê dat sy en ouma gedop het nie. Om die vrede te bewaar, moet ons liewerste niks sê nie. Ek weet nie of ek dit sal kan doen nie. Pa het so mooi gevra dat ons 'n oogie moet hou dat ma nie weer relapse nie. Ek weet, maar sê ons iets dan sê hel ons in hierdie huis. Is dit wat jy wil hê? Natuurlik wil ek dit nie hê nie. Nou ja, dan moet ons liewerste net shut up. Ek verstaan dit nie. Ma en ouma kan mekaar nie eers verdra nie en nou dop hulle saam. Miskien is dit juist die dop wat maak dat hulle mekaar kan verdra. Drank is 'n bliksem. Kyk hoe mors dit met ons koppe. En nie ek of jy het eers 'n druppel daarvan gedrink nie. Ek hoop net ma en ouma is oor hulle babbelas as pa vanmiddag by hierdie huis kom. Hulle sal wees. Albei is weer terug in die bed. In normale gesinne het ouers sulke probleme met hulle kinders. Hier het ons dieselfde probleme met ons ouers. En 'n delinquent ouma. Ek hoop sy's op die pol. Oeh, too much information. Ja, sis, way too much. Skattebol, ek's terug. Oh, hallo my ou beer. Ek het jou vreeslik gisteraand agter my blad gemis. Ek het jou net so gemis. Wat die hel het met jou voete gebeur? Ek het 'n paar blaasies gebrand, dis al. Wat 'n verdomde safety kursus doen dit aan 'n mens? Dit was deel van die spanbouoefening. Ons almal moes oor warm kole loop. En toe die fasiliteerder 'n bietjie getrek geraak en per ongeluk die kole te warm gemaak. Is almal se voete so gebrand? Almal. Ons van hoofkantoor het gesê hulle gebruik nooit weer daai fasiliteerder nie, al is hy hoe goedkoop. Hierdie kursus is net 'n verskoning om te gaan suip. Check. Check my sertifikaat. Gaan daai ene laat raam. Daai ene gaan teen my muur in my kantoor as ek enige kantoor het. Kyk hoe spel hulle Visagie met 'n EI. Visagie. Ag nee. Ek sal dit probeer regmaak met 'n koutjie pen. Sê hulle moet vir jou 'n ander een maak. My ma het vir my 'n SMS gestuur. En? Nee, sy sê sy het baie lekker hier gebly en daar was geen probleme nie. Oh, ja, wat nou problems. Hoeveel het jou ma betaal om hier te bly? 5 R20 note en 2.50 is R200. O, want daai Erelman het al vanmiddag hier kom oplaai. Ek kan raai waarheen hulle is. Casino, Met jou R500. R200. Lieg jy vir my? Laat ek dit so stel. Glo jy vir my dat ek vir my ma R200 gegee het en ek glo vir jou as jy vir my sê jy en my ma het nie gisterand in die polisie koffie aangeklim nie. Ek glo jou. Ek glo jou ook, skattebol. So, wie was die klikbek? Blapsie of Dikgat? Al twee.